1993, die afgelope 6 jaar van Alabama, eindelijk maar die Alabama van die hede. Hulle spiere is nog soepel en hulle stemme helder. Ek moet bietjie na die bewegings oplet. As ons in my jare hierdie bewegings moes gedoen het, dan is ek seker die raad sou vir 3 dae gesit het om te besluit of hierdie bewegings nie sedebederwend op die volk sou ingewerk het nie. Yeah.